Goeiedag en baie welkom by die Mosaïek Oordenkings. Ons is as 'n gemeente op 'n reis, dieper, nader en verder. Die drie bewegings van die lewe. Ons ontdek dit, ons verdiep daarin en ons groei saam. Vanuit Moses se lewe sien ons hoe ons kan groei en veral hierdie week fokus ons op die dimensie of die beweging van nader. Nader is die beweging van verhoudings, verhouding met onsself, verhouding met die waarmee ons ons lewe die naaste en die diepste deel. Ons lees saam vanuit Exodus 18 vers 14 tot 20. En toe Moses se skoonvader sien alles wat hy vir die volk doen, sê hy: "Wat is dit wat jy vir die volk doen? Waarom sit jy alleen en die hele volk staan voor jou van die môre tot die aand toe?" En Moses antwoord sy skoonvader: "Omdat die volk na my kom om God te raadpleeg. As hulle 'n saak het, kom hulle na my en dan moet ek regspreek tussen die partye en die insettinge van God en sy wette bekend maak." Maar Moses se skoonvader sê vir hom: "Die ding wat jy doen, is nie goed nie. Jy sal heeltemal uitgeput raak, jy sowel as hierdie volk wat by jou is. Want die saak is te swaar vir jou. Jy kan dit nie alleen doen nie. Luister nou na my. Ek sal jou raad gee en God sal met jou wees. Wat jou betref, wees jy die verteenwoordiger van die volk by God en bring jy die sake voor God en onderrig hulle in die insettinge en die wette en maak hulle die weg bekend waarop hulle moet gaan en die werk wat hulle moet doen." Dit was vir my een van daardie groot leeroomblikke in my lewe. Toe 'n terapeut vir my vra, wat gebeur tussen jou en hierdie spesifieke persoon waarmee jy jou lewe deel, wat 'n verhouding in jou lewe is. Ek het dadelik gereageer en vir haar gesê, "Wel, ek sê dit, dan sê hy of sy dit, ek voel so en ek dink hy of sy voel so." En sy sê, nee, jy verstaan my nie mooi nie. Jy verstaan nie wat ek jou vra nie. Ek vra jou uit oor die aard van hierdie verhouding en hierdie verbintenis tussen jou en hierdie persoon. Wat is die dinamika in hierdie verhouding? Wat is die effek en die uitkoms van hierdie verhouding op jou? So vir huiswerk, moet ek daardie week na elke interaksie gaan sit en kyk en reflekteer en vir 'n paar oomblikke dink oor hoe daardie belewenis was en skryf wat het gebeur. Hoe het ek gevoel? Wat was die aard van die interaksie wat plaasgevind het? Dit het my bewus gemaak en genooi om met 'n bewuswording te leef van wat verhoudings is en wat dit in my lewe vir my inhou. Kyk, dit verskil dramaties van mekaar. Ons gee name vir die tipe verhoudings waarin ons is vandag. Ons sê hierdie is 'n tipe van 'n terapeutiese verhouding, bedoelende dat in hierdie verhouding daar genesing bevorder word. Die inhoud en die aard van daardie interaksie het hierdie en hierdie en hierdie en hierdie tot gevolg. Daar's sekere verhoudings wat ons beskryf as 'n geestelike verhouding of geestelike begeleiding. In hierdie verhouding word ek gehelp om te ontdek waar die Here is in die omstandighede waarin ek is, en wat sy plan en sy doel is met my deur dit wat nou in my lewe gebeur. Daar's sekere verhoudings wat ons ook beskryf as romantiese verhoudings of mentorverhoudings of ons skryf vriendskapsverhoudings. En dit lyk in hierdie gedeelte en dit lyk in die lewe van Moses asof hy op 'n paar kere en plekke uitgedaag was om te kyk na die verhoudings in sy lewe. Daar's verhoudings waarin hy verkoop is. Daar's verhoudings waar vermaning plaasvind. Daar's verhoudings waar lering plaasvind. En dit lyk asof hy tot 'n besef kom en erken dat God op 'n manier na sy lewe en sy werk toe kom deur verhoudings. En dat God ook op daardie manier met hom werk. Verhoudings.
daardie verbintenis wat daar bestaan tussen jou en ander is eg. Al kan jy dit nie sien nie. Dis reëel. Dis waar lewe lê. Dis waarvan jou lewe afhang. Jy is vandag so gelukkig as wat jy is in jou verhoudings. Nie jou bankbalans nie, nie jou posisie nie, nie die mag wat jy het nie, nie wat jy besit nie. Dis die kwaliteit van jou verhoudings waarin jy leef, wat vir jou lewe gee of lewe neem. Dis wat die lewe die moeite werd maak. Dis nie 'n statiese ding nie. Dis 'n lewendige ding. Verhoudings skuif, verhoudings is dinamies. Kan soveel plesier in jou lewe inbring. Dit kan vir jou soveel energie gee, soveel hoop gee, soveel moed gee. God kom na ons toe deur ons verhoudings. Hy is verhouding. Hy het ons innig lief. Hy begeer om met ons elkeen in verhouding te wees. Hy begeer dat ons sal lewe en dat ons lewe in oorvloed sal hê. En een van die primêre maniere waarop hy ons nooi om hierdie lewe te vat en te ontvang en te ervaar. Een van die maniere hoe hy ons leer oor die lewe, een van die maniere hoe hy ons toerus vir die lewe, is deur verhoudings. En dat dit kom in die verhoudings waarin ons deur hierdie lewe stap. God het dit so beskik. God het dit so gewerk dat ons bymekaar uitkom en tyd maak en ons lewens diep deel, sodat ons die lewe ten volle kan ervaar. Jy is gemaak om te leef. Jy is gemaak vir verhouding met God en met mense. Wanneer jy vandag in interaksies is, in gesprekke is, in die teenwoordigheid van mense is, wil ek jou nooi om intentioneel te wees, dat die motief van jou hart en jou siel is, dat ek lewe in oorvloed wil ervaar, die lewe wat God my gee. Of het is in 'n verhouding wat lewe van jou neem, dis vir jou moeilik en swaar om in daardie spasie te wees, en of het is in 'n verhouding wat vir jou energie gee en bemoedig, en albei daardie paradokse of pole of spanning van verhoudings, vra God om deur sy gees jou bewus te maak van lewe en waarna toe jy genooi word, die dinamika en die aard van daardie verhoudings. Ons bid saam. Here, dankie dat ons lewe en lewe in oorvloed by U kan vind, maar ook by mekaar. En of dit is die uitdagings of die vreugdes, vra ek dat U ons sal help om dit so in te leef en in te neem, dat dit ons siel en ons storie sal voed. Dankie, Here, dat ons lewe lê in verhoudings met U en met mekaar. Amen.